It's war within. It lusts and works for Begin ons nou net die liedjie gesing, nie alleen is my hartsbegeerte. En ek staan by myself daar en ek dink by myself, is God regtig my hartsbegeerte, my enigste hartsbegeerte? En ek kan eerlik sê, nee. Soms is daar dinge wat op ons wegkom, en ons smag daarna, of ons soek daarna, en God kry weer 'n plek. So as het by jou so is vandag, wil ek jou vra dat jy met God gaan stilstaan en regtig jou saak kan opduidelik en hom weer in eerste stel. Ek gaan begin vandag, ek was op hoërskool, was 'n tiener geweest, was heel vol van myself geweest. Heel veel gedrink en al die gekke dinge gedoen van die wêreld. En toe ek 18 word, begin ek te werk. Ek het net gematrikuleer, heel sleg gedoen met my matriek. En ek dink ek gaan 'n maklike werk vind en ek gaan begin werk. En in die tyd word ek siek en ek kan dit nie verklaar nie. Ek het hoofpyn wat nie wil weggaan nie. Ek moet opgooi, soms loop ek ergens heen en dan weet ek nie eens waar ek gaan nie. Kom ek daar aan en dan staan ek en denk ek, waar is ek? En ek was uiteindelik na 5 dokters toe geweest. En al 5 van die dokters het my gemisdiagnoseer met sinusprobleme, hartprobleme, allerhande probleme wat jy kan bedink. Ek het allemaal pilletjies gekry, ek het die sterkste migrainepille gekry wat daar was, niks wil werk nie. Die hoofpyn bly gewoon daar. Uiteindelik, voordat ek die operasie en alles kry, gaan ek met 'n vriendin van my die tyd na kerk toe. Nou leef ek half in die wêreld en ek wil die kerk gaan leef ook. En ek sit daar op die eerste dag en die pastoor begin te profeteer. En ek sit daar en ek denk vir myself, ja, God, as jy dan nou kan profeteer en jy is werkelijk, praat dan met my. Wys het aan my vandag. Ek was heel vol van myself, heel hoogmoedig. En 5 minute gaan voorbij, kom die pastoor direct op my afgeloop en hy noem my by my naam. En hy sê, Alex, jy vraag God, is hy werkelijk vandag? Nou sê hy vir jou, is werkelijk. So nou kan jy denk, in die oomblik staan jy stil en jy denk, hoe kan dit? Hoe kan God, almachtige God met my praat? Ek het groot geword as 'n Christen, maar nie geleef as 'n Christen. 2 weke voorbij, gaan ek weer kerk en ek dink, ja, God, die praat. So nou wil ek weer hoor. Heel hoogmoedig en heel arrogant. Maar God hoor my hart en hy praat weer en hy sê, jy gaan 'n getuienis leef vir mense en hulle gaan luister na jou storie. En ek dink daar by myself, wat 'n storie het ek? Ek leef 'n lewe vol sonde, 'n lewe vol begeerte van vroue en drugs en al die dinge. En in daai tyd gaan ek uiteindelik maar oogkundige toe, my visie word sleg. Ek gaan dit probeer kort maak. Gaan ek na my oogkundige toe, want my visie begin sleg word, ek het hoofpyn, ek moet opgooi. En my oogkundige sê dat my visie is sleg, omdat daar druk op my oë is, van die agterkant, dat dit kon sy sien met die camera. En sy sê, okay, ons kan jy stuur na die specialist toe in Rodrigues. En die volgende dag is ek en my ma saam na Rodrigues toe. 18 jaar oud, 85 kilogram, wil rugby speel die dag. Dus ek in die hospitaal op die CT-scanner gaan lê, om te kyk wat die probleem is. Hulle steek my in op die CT-scanner, en ek dink dit was 2 studente wat daar wees was in my. En 5 minute gaan voorbij en 'n donker man kom na my toe. Hy trek my uit en hy sê, hi, what's your name? Ek sê, Alex. Hy sê, what are you being scanned for? Ek sê, ja, weet ek veel, ek kom, julle moet my diagnoseer. En hy sê, you have a tumor on your brain. En hy vraag toe aan my, is daar enig iemand hier saam met jou vandag? En ek sê, ja, my ma sit buite, hy roep my ma in, en hy sê, man, your son has a tumor on his brain, I can operate him in 4 weeks time. Geen doekies omgedraai nie, straight to the point. 4 weke later, krijg ik medicijn, of die week krijg ik medicijnen, steroïdes, om mijn breinzolling naar beneden te brengen. En ik krijg wat meer en ik ga toe uiteindelijk voor die operatie. Ik was geskeduleerd voor 8 uur, of 4 uur, maar ik neem toe 8 uur. Ik heb de hele achterkant van mijn kop opgesneden om die gewassen cursus mijn duim op de onderkant van mijn brein uit te halen. En die week
was ek toe in die ICU geweest en ek verloor 17 kilogram. So al die spiermassa wat ek opgebouw het in die gym, school, al die jare is weg. Ek was been en vel geweest. Ek moes weer leer loop, ek moes weer leer eet. My maale moes my bad, my broers moes my aantrek en my na die toilet toe vat. Ek moes alles opnieuw leer soos 'n babatjie. Vol van myself, heel hoogmoedig, word ek verneder. En my lewe was op eind geweest. Ek dacht, dit is die laaste van my. En in die tyd kry ek depressie en angstigheid en ek angsaanvalle. En ek word uitgenodig na 'n konferensie toe van 'n kerk. En op die konferensie kry ek angsaanvalle links en regs. En ek skreeu terwyl die diens aan die gang is. En ek huil en niemand kan my troos nie, want ek weet nie wat aanvang met my nie. En daar profeteer God weer en hy sê, jy moet glo dat jy genees is. As jy bly twyfel, kan dit wees dat jy weer siek word. En op daai dag gee ek my hart ten volle vir Jesus. En ek sê gister aan Jacques, is amper, jy kan het amper nie glo nie, maar in die 3 weke, in die komende 3 weke, van ek my hart aan Jesus gee, kom my visie weer terug op dieselfde plek. Ek het net brille gekoop, heel duur brille gekoop, kom my visie op dieselfde plek, my balans kom weer terug. Ek kon weer begin dinge doen vir myself, ek kon self na die toilet toe gaan, ek kon self gaan bad en shower en hardloop en wat ook al. En in dit alles was die operasie uiteindelik verby. En 4 weke later bel die dokter weer en hy sê, jy en jou ma moet weer kom, ek het nies. En ons weet wel wat het was, dat die gewas kwaadaardig was. En hy sê, ek nou het jy die opsie, of jy kan bestraling kry, of jy kan dit laat. En as jy dit gaan laat, dan is die kans daar dat het weer terug gaan kom. Ons besluit dat ons die bestraling gaan doen, en dus 6 weke is intensieve bestraling elke dag op my brein en op my regsbrein. Ons moes toe elke week na Pretoria toe ry, om elke dag van die week met ek bestraling kry in 11 uur. En daai tyd het God voorsien dat my tannie, sy werk op 'n cruise ship, haar huis was leeg en haar huis was letterlik 'n kilometer weg van die hospitaal. So ons het die geleentheid gehad om daar te gaan bly vir die 6 weke. En in daai 6 weke het ek gister aan Jacques vertel, dit was die laagste punt van my lewe. Ek dog, ja, dit is klaar met my, ek het geen meer vriende, ek kan niks meer doen vir myself nie, ek moet opgooi die hele dag, ek is maar, ek het al my hare verloor, ek het 'n dikwels hare gehad. En in daai 6 weke het ek soms op my knie gegaan by my bed en sê ek, Here, as jy wil, neem my lewe, ek wil nie meer lewe nie, dit is nie moeite werd nie. Maar ek moet sê, elke keer as ek dit bid, die volgende dag is daar nuwe motivatie, nuwe lewe wat kom. En die 6 weke is uiteindelik verby, en ja, Skienenbaum loop daar rond, my broer moet my soms nog help met my balans. Kry ek te hoor dat die gewas of al die kanker, daar is geen kanker in die lichaam, jy kan huis toe gaan. Dan gaan ek huis toe en ek dacht, ja, hoe gaan ek dit nou doen? Ek het jou aan Jacques vertel dat ek het besluit dat ek my hele lewe voor die Here gaan gee. Ek gaan sendingwerk gaan doen en ek gaan kyk waar hy my lei en as hy praat, gaan ek gaan. Uiteindelik was ek hier in Nelspruit op die straat gewees, in Andersonstraat ingegaan, op die straat daar op pad Manalaan toe, gewoon borsbroodjies gaan uitdeel, dan gaan gewoon gebid vir die mense. En in daai tyd het ek soveel genesing ervaar in myself, maar ook genesing van die mense wat ek op die straat ontmoet. En ek wil julle bemoedig daarmee vandag dat jy hoef nie spesiaal te wees nie, jy hoef nie te voel dat, ek het dit of ek het dat. As jy gereed is om God te dien, is jy gereed om die mense te dien op die straat. Ek het baie gepraat van, en ek het self meegemaak in my lewe, dat ek gaan kerk doen, en ek gaan weer uit in die week in, en dan vergeet ek 'n bietjie van alles. Maar as jy 10 minute maak, of 5 minute maak, om na iemand uit te reik, maak jy verskil in daai persoon se lewe. Daai persoon is aangeraak. Daai persoon het miskien net daai saad nodig gehad, en uiteindelik gaan God daai saad water. So ek wil dit bemoedig vandag, maak nie saak wie jy is nie. As jy wil, kan jy nou uitgaan, en jy kan iemand gaan bedien daar op die straat. So, in dit wil ek alles sê, dat God is goed, en hy is ons geneesheer,
Uiteindelik het dit ons R0 gekos vir die operasie, R0 vir die bestraling. Want die dokter kom uit Medikliniek uit, en hy het toevallig, nie toevallig, maar God lyk nie toevallig. Hy het op daai dag het hy gekom om van files te trek, en hy het my gesien daar op my scanner, en hy het gesê, ek kan nie opereer. So God het alles voorsien, ons het niks, geen nood gehad nie, hy het alles voorsien. So alle glorie en alle eer aan God. Amen. Baie dankie Alex. En die ou wel sy seniorroepe gaan vervul en was in Mosambik. By die seniorstasie wat hy gewerk het en daarso het hy vir Josephine ontmoet. En tussentyd het die Here van die deur oopgemaak, hy is in Nederland en hy sê gister vir my, hy wil graag ook Suid-Afrika toe terugkom, so ek wil hom opvat op daai roepe. Nou weet ek nie of die familie dit wil. Ek wil dat die Here hom terugroep Suid-Afrika toe, dat hy ook hier iets vir sy koninkryk sal doen. Dankie Alex, en dis lekker om julle vandag hier te hê.